Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ons kyk na die hand van die Here wat op my en jou rus, die sewende hand beginsel wat ons hele lewe verander en als net anders maak. Ons het gister begin kyk na Esegiel 37 waar die hand van die Here op Esegiel is en hom lei in 'n vallei met doodsbeendere in. Kyk wat gebeur vanoggend, Esegiel 37 vers 3 en 4. Hy vra toe vir my: "Mensekind, kan hierdie beendere leef?" Ek het geantwoord: "My Here, Here, net U weet dit." Toe sê hy vir my: "Profeteer oor hierdie beendere. Sê vir hulle: Verdroogde beendere, luister na die woord van die Here." Mens, hierdie is groot. Jy kyk na jou omstandighede en jy vra: "Kan dit verander? Kan my lewe 'n sukses wees? Kan ek vrug dra? Kan ek tot eer van die Here vir mense vertel van Jesus? Kan my lewe 'n getuienis wees? Kan my huwelik, kan my gesin, kan my liggaam, kan ek as mens 'n getuie wees vir hierdie wêreld? Kan hierdie dooie bene weer leef?" En dit begin by natuurlik, want as die hand van die Here op is. Nou, as ek jou daai vraag vra, sy antwoord was: "Here, net U weet dit." Weet jy hoeveel mense sê vinnig nee? Andries, kanker is kanker. Geskei is geskei, dood is dood. Verslawing is verslawing. Werkloos is werkloos. Geweld is geweld. Ons land Suid-Afrika, ons is so vinnig om nee te sê vir doodsbeendere. En sy antwoord is, omdat die hand van die Here op hom is, sê hy: "Here, net U weet die antwoord." En dan sê die Here: "Profeteer, praat lewe oor hierdie situasie, want as ek met jou is, verander ek dood in lewe." Resurrection power. Ek gee nuwe krag, nuwe hoop, nuwe drome, nuwe planne. Ek gee jou die ses hande van dissipline en harde werk en suksesvolle strategieë, en dan kom my sewende hand en ek bring lewe. Mens, sit net gou en dink, waar is jy? Kyk jy na doodsbeendere? Het jy geen hoop, geen geloof vir môre, vir vandag, vir jou lewe, huwelik, jouself, jou sonde, jou verslae? Ek weet nie, is dit net doodsbeendere voor jou? As die hand van die Here op jou kom en jy glo en vertrou in sy ingryping van sy hand, verander hy doodsbeendere in profetiese woorde van lewe. En dis wat ek wil doen. As jy oopmaak vir die Here en vra en jou neerbuig voor die kragtige hand van die Here, onthou wat ons sê, 1 Petrus 5, verneder jou voor die hand van die Here, verander hy enige situasie in 'n lewendige situasie. Ek wil dit vir jou bid. Hemelse Vader, as U hand op ons rus, is niks dood nie. Niks is vir ewig dood nie. Dis soos wat Esegiel antwoord: "Here, net U weet die antwoord." Want Here, U kan vir enige dood lewe maak. U kan enige situasie omkeer. Here, vir U is niks onmoontlik nie. 'n Donker saadjie wat daar lê onder in die grond wat dood lyk, nee, hy is geplant. Hy kan opkom, hy kan vrug dra honderdvoudig. Here, niks is vir U onmoontlik nie. En daarom vertrou ons op U hand. U hand, Here, kom profeteer oor doodsbeendere, stuur in ons gees op, Here, dat ons woorde van lewe sal praat oor situasies. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.